Goeiemôre. Dis 'n voorreg om op hierdie manier ook saam met jou te kan wees en my bede is dat die Here jou in jou unieke menswees mag toevou in sy liefde en dat jy sy geborgenheid en sy genade op 'n besondere manier mag beleef in hierdie dag en in die week wat kom. Ons gaan vanoggend saam stil word rondom die woord. Ons doen dit vanuit 1 Korintiërs 12 waar dit gaan oor die gawes van die Gees en ons bid dat die Heilige Gees ons ook waarlik sal lei as ons die woord oopmaak. Kom ons gaan lees 1 Korintiërs 12 en ons lees daarvan vanaf vers 1. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Julle weet dat toe julle nog heidene was, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Daarom wil ek vir julle sê, daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God praat nie. En niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Heilige Gees. Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles en almal tot stand bring. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat, aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees, aan die een geloof deur dieselfde Gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een Gees. Aan die een gee hy krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer, aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. Veral hierdie vers 7. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Ons het wat ons nodig het om as gelowiges te kan leef. Ons het wat ons nodig het om te kan doen wat die Here van ons vra, om ons roeping te kan vervul, om as gemeente te kan funksioneer en te kan groei. Ons het wat ons nodig het om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Ja, nie net die verlossing in Jesus Christus wat ons deur die geloof omhels het. Nie net die oorwinning wat ons kry deur sy opstanding. Nie net die inwoning van die Heilige Gees na sy hemelvaart. Die Here gee ook vir ons deur sy Gees gawes. Ons elkeen ontvang gawes waarmee ons kan dien, waarmee ons kan opbou en kan leef ook in die interafhanklikheid wat God vir ons as gelowiges bedoel. En ons ook kan leef om ons roeping te kan uitleef in hierdie wêreld. En dis waarvan 1 Korintiërs 12 praat. Die vraag is dan net, verstaan ons regtig wat ons het? Omhels ons dit wat vir ons gegee word? En leef ons vanuit dit wat ons ontvang? Of lê dit dalk iewers ongebruik in 'n geestelike stoorkamer? Rondom die gawes van die Gees is daar baie keer soveel verwarring en onkunde en miskenning. En ook in Korintiërs was die geestesgawes nogal 'n issue, waarskynlik omdat die godsdienste, ander godsdienste, die nie-Christelike godsdienste in Korinte, het ook baie met 'n geesteswêreld te doen gehad. En miskien ook deur die beïnvloeding daardeur is die geestesgawes besondere klem in die gemeente van Korinte ontvang. En daarom begin Paulus hier met die erkenning van geestesgawes, maar hy sê dat hulle en ons nie onkundig daaroor moet wees nie. Ons het dit gelees in 12 vers 1. Maar wanneer ons gaan praat oor die gawes van die Gees, soos die skrif het openbaar, dan sou ons dit voorlopig so kon definieer, dat genadegawe is 'n uitsonderlike vermoë wat die Heilige Gees aan elke gelowige gee om hom of haar op so 'n manier toe te rus en te motiveer om op 'n spesiale wyse te dien ter wille van Christus, die opbou van die kerk en die uitbreiding van die koninkryk.
Maar kom, ons gaan kyk hierna. Ons gaan kyk na verskillende aspekte vanuit 1 Korintiërs 12. En die eerste is, dat God gee die gawes. God gee deur sy gees die gawes. Die gawes, die Griekse woord vir gawes is charismata, en deel daarvan is die charisma wat beteken genade. Het is een gawe wat genade is. Met andere woorde, jy kan nie uit jouself uit daarop aanspraak maak en dit verdien. Jy kan nie sê, ja, ek wil en ek moet daardie of daardie gawes kry nie. Nee, God gee dit. God gee dit soos hy wil. In Korintiërs 12 vers 8 tot 9, die Heilige Gees gee gawes. Vers 11, hy deel aan elkeen gawe uit soos wat hy wil. Of Efesiërs 4 vers 7, aan elkeen van ons is een genadegawe uitgedeel volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Aan die woorde, gawes is nie iets wat ek kry of verdien of kan opeis nie. Ek kan het ook nie produseer nie. Ek kan het net gebruik soos wat die Vader deur sy gees in Jesus Christus vir my een geestesgawe gee. Jy verkry nie een bepaalde status omdat jy een gawe ontvang het nie. Ja, dit sou dom wees as jy dink jy is die hoofertjie in die groentesakkie net omdat jy een bepaalde gawe het. Gelowiges besit nie in eie reg gawes nie. Dis iets wat Godsin is en wat God gee soos hy wil, aan wie hy wil, wanneer hy wil. Jy het hierdie gawes alleen maar omdat God het vir jou gee. Dit maak nie van jou iets nie. Dit gee net vir jou een bepaalde verantwoordelikheid. Het tweede is juist om vooruitspreidend hieruit, is dat die doel van gawes is juist die eer van God, die uitbreiding van die koninkryk, die opbou van die liggaam van Jesus Christus, namelijk die kerk. Gawes kan, so wat ons het nou uiteengesit het, per definitie nie selfgesentreerd of mensgesentreerd wees nie. Die doel is om die Here te verheerlik deur die uitbreiding van die koninkryk en die opbou van sy kerk. Maar ons weet dat elke gelowige ontvang ten minste 'n gawe. 1 Petrus 4 vers 10 sê ook, namate elkeen 'n genadegawe ontvang het. Of dan vers 7, 1 Korintiërs 12 wat ons gelees het, vers 7, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die gees gegee. Elke gelowige ontvang ten minste een besondere gawe. Jy kan meer ook hê. Filippus byvoorbeeld sê hulle waarskynlik wysheid en diens en barmhartigheid, evangelisering as gawes gehad. Maar dit is egter duidelik uit hierdie gedeelte dat niemand kan sê ek het geen gawe en daarom geen funksie in die liggaam, in die kerk van ons Here Jesus Christus. En dan sien ons dat die gawe wat gegee word is juist toerusting om iets te doen. Dit behels 'n bepaalde verantwoordelikheid. Vers 7 sê gawes moet gebruik word tot voordeel van almal. Of dan die vers wat ons net nou gelees het, namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God. Wanneer iemand 'n gawe ontvang, dan kry hy hierdie besondere toerusting, motivering, vermoë om 'n bepaalde taak te verrig. En die Here gee nie die gawe net sodat jy dit kan hê nie. Hy gee dit sodat jy daardie taak kan verrig. Jy het die verantwoordelikheid dan om daardie bepaalde taak te doen met die gawe wat die Here vir jou gee. Ja, om kind van God te wees deur Jesus Christus wat ons in die geloof omhels het, om kerk te wees, sy liggaam te wees, beteken per definisie dat ek meewerk, dat ek 'n funksie het, dat ek moet doen. En ek dit wat ek doen, doen ek deur die gawes te gebruik wat die Here vir my gee. Baie keer het kerk wees so iets geword van ek gaan my kerk toe om bedien te word. Ek wil net ontvang. Ek wil eintlik maar net sit en dinge moet rondom my gebeur en vir my gebeur en ek sal maar net beoordeel wat gebeur. Nou ja, dit is so, daar moet toerusting wees en dit is ook 'n gawe wat die Here gee. Maar die toerusting is juist om elkeen te help om sy of haar unieke funksie en taak en roeping te vervul. Wanneer ek passief sit in 'n gemeente ook, misken ek die gawes wat die gawes van die Gees wat die Here gee. Maar wanneer ons gawes gebruik en ons funksie en ons doel
ons rol vervul. Dan word die lichaam opgebouw in liefde, soos Efesiërs 4 vers 16 sê. Dan maak ons een verskil in hierdie wereld. Hierdie wereld waarin God ons geroep het om een verskil te maak. Misschien net so kantnota vir duidelijkheid. Dat daar is dienswerk wat allemaal van ons als gelowiges moet doen. Ons allemaal kry die opdracht. Allemaal moet bijvoorbeeld gasvry wees. Allemaal moet so ver as wat hulle gaan die evangelie verkondig. En allemaal moet glo. En toch is daar sekere persone wat een bepaalde gave kry van gasvryheid. Of een bepaalde gave van profesie om die woord te verkondig. Of een bepaalde gave om lering te gee. En gave van evangelisering. En hulle dan een bepaalde verantwoordelijkheid. Besondere verantwoordelijkheid om daar in leiding te neem en by uitstek daar die funksie te verrig tot groei van die kerk en tot uitbreiding van die koninkryk. Maar ons sien ook hier in Korintiërs dat daar is verskeidenheid van gawes. In vers 8 tot 10 word juist van hierdie verskeidenheid genoem en in vers 29 tot 30 stel het duidelik dat daar nie, dat elkeen nie dieselfde gawes het nie, maar verskillende gawes het. Of in Romeine 12 vers 6 staan daar, ons het genadegawes wat van mekaar verskil. En ons moet ruimte gee vir hierdie verskeidenheid. Ons kan ons nie verwag dat diezelfde passie en vaardighede wat ek dalk het in een bepaalde taak of roeping, dat allemaal diezelfde passie en gawe in daardie aspek moet heen. Ek moet ook nie myself vergelyk en my gawes vergelyk met die van ander, en my gawes afspeel teen die verander, so asof myne nou meer of minder sou werd wees. Jou unieke gawe is vir jou gegee om jou unieke roeping en rol daarmee te vervul. En alhoewel sommiges meen dat daar 'n vaste aantal gawes wat nie verander nie, blyk dit eerder dat die gawes gegee word om 'n bepaalde funksie te verrig tot opbou. En dat God juis steeds verskillende gawes kan gee om bepaalde nood aan te spreek. Die gawes is dus Godsin, wat hy kan gee soos hy wil, en dat hy kan verander soos hy wil. As mens gaan kyk in 1 Korintiërs 12 vers 4, dan dui dit eerder die verskeidenheid wat daar gegee word, is die verskeidenheid sonder om het af te grens na bepaalde spesifieke gawes. Miskien weer eens net 'n kantnota. En dit is die verskil tussen gawes van die gees en die natuurlike vermoë of talente wat 'n mens het. Nou, dit is dieselfde en tog ook verskillend. Want natuurlike vermoëns is soos die gawes van die gees ook uiteindelik deur God gegee. En albei is bedoel tot opbou en verheerliking van God, alhoewel 'n nie-Christen nie noodwendig sy talente so sien en so gebruik nie. Maar 'n natuurlike talent is iets waarmee jy gebore word. Dit selfs jy ontvang het deur jou gene as het ware. Terwyl die gawe van die gees is iets wat die Here gee vir 'n kind van God. Jy ontvang dit. Natuurlike talente is eintlik vir enige mens. Gawes van die gees is juis vir kinders van God. Talente of algemene natuurlike vermoëns word gebruik, ja ook tot voordeel van hierdie aarde en die lewe waarin ons leef, terwyl die gawes van die gees is in besonder gerig, of is juis gerig, tot die eer van God en die uitbreiding van die koninkryk. So gesien kan ons wel sê dat daar vir gelowiges soms 'n oorvleeling is tussen talente en gawes. Maar eintlik, in plaas van om te kibbel oor tegniese onderskeiding, is die ding maar net doen, alles wat jy doen, tot eer van God. Of jy nou jou talente of jou gawes gebruik, doen alles wat jy doen voluit, tot eer van God. Hoe ken ons ons gawes? Nou eerstens moet ons begryp die beginsels van gawes, die basiese dinge, selfs dit wat ons nou net gesê het, en aanvaar dat jy 'n bepaalde gawe het, soos wat 1 Petrus 4 vers 10 ook bevestig. Aanvaar die beginsels, omhels die beginsels, en dat jy 'n gawe het. Daarsonder sal jy waarskynlik nie jou gawe herken en kan gebruik nie. Tweedens natuurlik, bid vir leiding, dat die Here jou sal wys watter gawes hy vir jou gee, en waar hy jou wil gebruik. Ja, dit is dalk selfs belangriker,
om die Here te bid, om te wijs wat er nood daar is, wat jy moet aanspreek. Want de gave is daar om een bepaalde nood aan te spreek. De derde plek is, dalk om jouself bietjie te analyseer, hoe die Here jou gemaakt en wat sien jy wat die Here vir jou gee, om ook dezelfde vraag, waarvan hou jy? Waarin is jy goed? Waarin is jy dalk beter as ander? Wat is jou belangstelling? Wat is situaties tref jou, dat jy iets aan dit wil doen? Waar vind jy vreugde om iets te doen? Waarin vind jy vreugde om te doen? En wat gee goeie resultate? Om bietjie te gaan kyk, wie is jy en hoe die Here jou gemaakt? En wat sien jy nou reeds wat die Here vir jou gee? Soms is daar die gedachte dat die Here juist van my iets gaan vra waarvan ek nie hou nie. Of wat ek nie kan doen nie. Of wat totaal vreemd is vir my type persoonlijkheid. En het is so. In sekere sin is het baie waar dat die Here ons baie keer dinge vra wat buiten ons gemakzone is. Maar terselfde tyd skape die Here ons ook wie ons is, met een bepaalde passie, met een bepaalde belangstelling, met een bepaalde persoonlijkheid, wat saamvloei met ons gawes en ons roeping binnen die koninkryk. Hy maak ons toch wie ons is, en hy gebruik ons soos ons is. So die derde plek, analyseer een bietjie jouself. Begryp dat die beginsels van gawes en besef dat jy een het, tenminste een het, bid vir leiding en duidelijkheid dat die Here jou sal wys wat jou gawes is, of dan ook dat hy vir jou die nood sal wys waar jy jou gawes moet gebruik. Analyseer wie jy is, maar dan inderdaad, analyseer ook jou omgewing. Wat nood en behoefte is daar in die gemeente en in die omgeving waar jy is? Want gawes is tot opbou en tot diens van ander. En daarom sal gawes altyd een bepaalde behoefte aanspreek in een specifieke omgeving en op een bepaalde tydstip. Ek kan dus, en meestal gebeur het so, dat ek my gawes ontdek deur die nood raak te sien en die nood aan te spreek wat die Here oor my pad bring en die nood wat in my omgewing is. Een vijfde aspek van hoe ons gawes kan identificeer en ken, is ook om het te bespreek met medegelowiges. Gelowiges wat jou ook ken en jou omstandighede ken. Here gee ook duidelijkheid van gawes deur mense wat saam met jou jou geloofspad stap en kan sien waar die Here jou gebruik en besonderlik gebruik. Maar dan ook in die sesde plek, en ons het eindelijk al so'n bietjie daarna verwys, is dat jy moet doen, en deur te doen, kom jy achter wat jou gawes is, en deur te evalueer hoe jy dinge doen, identificeer jy baie keer jou gawes. Die Here werk baie min met bloot klaskamer opleiding. Die Here werk met indiensopleiding, om te leer, om te doen, en dan te evalueer. Jy kry nie 'n gawe net so dat jy het kan heen, of om te weet dat jy dit het. Jy kry gawe om daarmee te bedien. En daarom, soos wat jy die nood en die behoefte en die opdracht te raak sien, en dit doen, word het dikwels vir jou duidelik, wat is jou besondere gawes waarin jy moet toespits. Jy gaan bijvoorbeeld nie weet, jy die gawe van barmhartigheid, voor jy het nie doen nie. Jy gaan nie weet, jy die gawe van bemoediging, voordat jy het klomp mense bemoedig het en gesien het, dat die Here jou besonderlik daarin gebruik nie. Nou dit is so dat daar ook sekere vraaglyste is wat jou help om jou gawes te identificeer, en mens kan dit verseker ook gebruik. Sonder om te dink, en is ongelukkig baie keer wat gebeur, dat mens so teoreties daarmee omgaan, dat jy dalk iets kan weet, maar niks daarmee doen nie. Die gawes is om mee te dien, om 'n verskil mee te maak. Het de laaste gedachte, en dit is focus op die belangrikste. Dit lyk toch in die skrif of daar een bepaalde balans en een bepaalde prioriteit is. Dat die gave van die Gees, wat sekerlik die grootste gave is, is die vrysprekende genade in Jesus Christus. Romeine 5 vers 15 sê juist, dit kom van die Gees af. Hierdie gave van verlossing wat die Here gee deur genade in Jesus Christus. Dit is ook dan so, dat as jy nie 'n kind van God is in die eerste plek nie, as jy nie Christus in die geloof omhels het nie, dan het jy nie geestesgawes nie, en dan sal jy het nie gaan gebruik tot eer van God en het uitbreiding van die koninkryk nie. So die grootste is om die verlossing in Jesus Christus te omhels en jou waarlik daarin te verdiep. En dan sê 1 Korintiërs 13 ook, die liefde
is die grootste van alles. Nou, dat kies die heel beste. En dit is die liefde soos het beskryf word in 1 Korintiërs 13. En dan naast die liefde krijg die gawe van die profesie baie klem. Ook hier in 1 Korintiërs 14. Maar ook op andere plekken in die skrif waar jy die opdracht kom om evangelie uit te dra. Matteus 28, gaan heen, maak disciples van alle nasies. Ja, om die evangelie te verkondig. So, elke gave is belangrijk en elkeen het sy unieke plek en sy rol. Maar as ons gaves losmaak van hierdie basisse, die verlossing in Christus, die liefde en om die woord te verkondig, dan sal het waarschijnlijk dit op een verkeerde manier gebruik en in een verkeerde richting stuur. God gee aan ons elkeen unieke, specifieke genade gaves. Nie om daaroor onkundig te wees nie, nie om daaroor te strei nie, nie om daarmee te spog nie, nie daarom dit in 'n kas te bere nie, nie om dit met ander te vergelyk nie. Die Here gee gawes sodat ons elkeen ons eie unieke plek kan volstaan, kan doen binnen die gemeente en vanuit die gemeente in hierdie wêreld. God gee ons elkeen gawes om te gebruik in die opbou van sy kerk, sy liggaam en tot die uitbreiding van sy koninkryk. Kom ons leef dan daarin met die gawes wat die Here vir ons gee soos hy dit wil met die doel waarvoor hy dit gegee het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die gawe van genade, gawe van liefde. Dankie Here dat ons deel kan wees van u plan, dat u ons deel maak van u plan, dat ons kan daar wees waar u werk en dat ons kan meewerk. Ons volg u tree vir tree. Ons bid Here vir groei in die kerk, in diepte, diepte in verhouding met u, in getalle, ja Here, in die volheid wat u vir die kerk bedoel. Help ons om fyn te luister na u, sodat ons kan hoor hoe die Gees deur die woord ons kan wys op die volgende tree, en dat ons daardie tree sal gee met oorgawe. Ons bid vir herstel en genesing vir die wat siek is. Here, wil u ook ingryp in hierdie tyd waarin ons leef met hierdie pandemie. Rig ons opnuut tot u. Ons bid vir ons leiers en ons land vir wysheid, sodat hulle met reg en regverdigheid sal regeer. Ons bid, Here, dat u ons net sal omvou in u liefde. U is ons God, u is ons Here, u is ons verlosser, u is ons trooster, u is ons leidsman. Ons bid hierdie gebed uit genade in die naam van Jesus Christus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die teenwoordigheid, die begeleiding, die troos, die krag van die Heilige Gees, is en bly met u elkeen. Amen.